En ons is in ons reeks oor Kolossense. En in Kolossense gebeur 'n interessante ding. Dewald het ons baie mooi ingelei laas week. Maar in Kolossense gebeur 'n interessante ding. Paulus kry die geleentheid om 'n brief te skryf vir 'n kerk wat hy nie geplant het nie. Hy kry 'n geleentheid om 'n brief te skryf vir 'n gemeente van wie hy die mense nie noodwendig goed ken nie. Hy het nie saam met hulle gestap nie. Maar hy kry die geleentheid om 'n brief aan hulle te rig en wat hy wil seker maak is dat die evangelie suiwer is. Wat hy wil seker maak is te midde van die feit dat hier nou 'n gemeente ontstaan het. En terwyl hy 'n groot getuienis is van julle liefde vir mekaar, terwyl hy 'n groot getuienis is van julle eenheid tussen mekaar, hier's wat ek wil seker maak. Ek wil seker maak julle het die evangelie reg. En die evangelie bestaan altyd uit 3 dele. Die evangelie het 'n verkondiging. Die evangelie het 'n reaksie. En die evangelie het 'n effek. En in Kolossense 1 maak Paulus baie moeite met die verkondiging van die evangelie. Hy herinner die ouens in Kolossense dat Christus in jou is jou enigste hoop op heerlikheid. Daar wag vir jou geen verlossing, daar wag vir jou geen redding, daar wag vir jou niks wat goed en mooi en reg is los van Jesus in jou nie. Dit is die verkondiging van die evangelie. En in hoofstuk 2 waar ons vandag is, kom Paulus en hy begin praat oor ons reaksie op daai verkondiging. Dis een ding om 'n verkondiging te ontvang, maar nadat ons die verkondiging ontvang het, nadat ons die goeie nuus gehoor het, is daar ook 'n reaksie wat ons dan neem en uiteindelik is daar dan die effek. En Paulus verduidelik die effek van die evangelie so mooi in Kolossense 2. Ek lees vir jou Kolossense 2 van vers 6 af. Julle kan saam my lees daar op die bord. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom leef, in hom gewortel en op hom gebou, vas in die geloof soos julle geleer is en met dankbaarheid vervul. Hy sê hierso, aangesien julle 'n bekering ervaar het, aangesien julle 'n keuse gemaak het om Jesus te volg, aangesien jy hierdie bekering ervaar het deur Jesus aan te neem as jou Here. Hierdie eerste gedeelte van Kolossense 2 is 'n prentjie. Hierdie eerste gedeelte van Kolossense 2 lyk na iets. Hy sê, aangesien jy Christus Jesus as Here aangeneem het. Die prentjie lyk so. Ek het my eie ding gedoen. Ek het my eie pad geloop. Ek het self bepaal wat is vir my reg en wat is vir my goed en watter rigting slaan ek in. Maar toe het ek 'n nuwe Here aangeneem. Toe het ek 'n nuwe meester kom kies. En dit is basies wat met my gebeur het, is ek het 'n draai gemaak. Ek het 'n bekering ervaar. Ek het 'n ander Here gevolg wat my in 'n ander pad afgelei het. Ek het myself gevolg en ek het myself gekry waar ek myself gekry het. Maar nou het ek Jesus as Here aangeneem en ek het myself afgedank as Here. Ek het myself afgedank as meester en nou volg ek hom. Hy sê, nou dat jy hom so aangeneem het, moet jy in hierdie verbondenheid met hom leef. En jy gaan die woord verbondenheid nog 'n paar keer raak sien. Want dit is hoe ons verhouding met Jesus werk. Dit is 'n verbondenheid. Dit is 'n nabyheid. Dit is 'n eenheid. Dit is verhouding. Pas op dat niemand julle van hom af wegvoer deur teorieë en argumente wat misleidend is nie. Dit is dinge wat berus op die oorlewering van mense, op wettiese, godsdienstige reëls en nie op Christus nie. In hom is die volle wese van God beliggaam en in verbondenheid met hom deel julle in sy volheid. Die evangelie bestaan in 'n verkondiging, in 'n reaksie en in 'n effek. In hoofstuk 1 van Kolossense verkondig Paulus baie. En in die nagmaal het ons vanoggend saam verkondig dat Jesus die antwoord is. Maar die evangelie bestaan nie net in 'n verkondiging nie. Die evangelie bestaan ook in 'n reaksie. En Paulus begin kommentaar lewer op daai reaksie. Hy sê, wanneer jy die verkondiging ontvang het, begin die reaksie so te lyk, jy neem 'n nuwe Here aan. En nou dat jy die nuwe Here of die nuwe meester of die nuwe baas aangeneem het, nou leef jy in verbondenheid met hom. Nou leef jy in verhouding met hom. En hy gaan 'n bietjie verder oor ons reaksie en hy sê, deur julle verbondenheid met hom is julle ook besny.
Nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus en dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. En Dewald het laasweek so mooi woord gehad, dat wanneer God na jou kyk, dan sien hy nie sondaar nie. Wanneer God na jou kyk, dan sien hy die identiteit wat hy oor jou gespreek het. Wanneer God na jou kyk, dan sê hy, jy dra die naam wat ek jou gegee het, geredde, geheiligde. Dis wat ek sien wanneer ek na jou kyk en hy bevestig dit hier, want hy sê dat die wegneem van die sondige natuur van die mens 'n moontlikheid is. Dat dit iets is wat wel in die evangelie gebeur. En in vers 12 gaan hy verduidelik waar gebeur het. Hoe gebeur het? Dit het by die doop gebeur. Deurdat julle toe saam met hom begrawe is en deur julle verbondenheid met hom is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God wat hom uit die dood opgewek het. Julle was dood deurdat julle gesondig het en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle egter saam met Christus lewend gemaak deurdat hy ons al ons sonde vergewe het. Hy het die skuld bewys met sy eise teen ons tot niet gemaak. Wat hy sê is, daar was 'n klagstaat teen jou, wat jou skuldig bewys het, wat gesê het, jy is nie geregverdig nie, jy is nie heilig nie, jy verdien het nie, daar was so 'n aanklag teen jou gewees. Jou naam was in die hemel, maar in die verkeerde boekie, daar was 'n aanklag teen jou, maar daardie aanklag, daardie klagstaat het hy vergoed weggeneem. Hy het dit vergoed tot niet gemaak, deur ons sonde te vergewe. Deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vergoed weggeneem. Hy het elke mag en gesag ontwapen en hulle in die openbaar vertoon, deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee gevoer. Dis die effek van die evangelie. Jy sien hier die pragtige prentjie wat Paulus hier skep, is die verkondiging van die evangelie, is die verkondiging van wat Jesus vir ons kom doen het. Dan begin hy ons lei in hoe sal 'n reaksie op hierdie verkondiging lyk. Hy sê 'n reaksie op hierdie verkondiging sal lyk soos 'n bekering. 'N reaksie op hierdie verkondiging sal 'n doop insluit, want dit is juist daar waar die sondige natuur van jou af weggeneem gaan word. Dit het by die doop gebeur. En dan kom hy by die effek, en die effek is, ons is geheilig in die Here Jesus Christus. Die effek is, ons sonde is vergewe. Die effek is, die klagstaat is vernietig. Ons skuld is mee afgereken. Ons is vry en vergewe. En dis die effek van die evangelie, waar ons allemaal so graag wil uitkom. En vanoggend het ons die wonderlike voorreg om eintlik al drie hierdie elemente van die evangelie saam in die kerk te kon beleef. Jy kan vir ons daai slide opsit met die rooi pyltjies. Die evangelie bestaan in 'n verkondiging, 'n reaksie en 'n effek, en vanoggend beleef ons al hierdie elemente gesamentlik. Ons beleef die verkondiging van wat Jesus gedoen het, soos wat ons die nagmaal neem en verkondig dat Jesus genoeg is. Ons beleef ons reaksie, want later vanoggend het ons die geleentheid om mense te doop in die swembad na buite. Sarnay is klaar op die lys en ek glo dat daai lys gaan vanoggend 'n bietjie groei. Ek glo dat daar nog mense in hierdie gehoor is wat vandag moet verder beweeg as die verkondiging van die evangelie en ook moet uitkom by die reaksie tot die evangelie sodat ons die effek van die evangelie kan geniet. Jy sien, in die nagmaal wat ons vanoggend saam gedoen het, het ons verkondig dat Jesus is genoeg. In die nagmaal wat ons vanoggend saam gebruik het, het ons elkeen individueel verkondig dat sy liggaam is vir my gebreek, sy bloed is vir my gevloei en dit is vir my genoeg. Dit bewerk my vergifnis en die prys is genoeg. En nou staan ons by 'n plek waar ons vir mekaar sê, as die evangelie verkondiging en reaksie en effek is, is die vraag, hoe lyk daardie reaksie? Die verkondiging is die nagmaal. En die reaksie is die doop. En die effek is ons getuienis. Is die getuienis van 'n nuwe lewe. Is 'n getuienis dat ek vir hom leef.
en dat ek vry gekoop is. Ek wil gou sien, wie het vanoggend nagmaal saam gebruik? Steek gou jou hand lekker hoog op, niks om oor skaam te wees nie, ons het dit vir jou voorberei. Hou jou hand net so in die lig, moenie jou hand laat sak nie. Wie het vanoggend nagmaal saam gebruik? Hier is ons. Almal van ons wat nou ons hande in die lig het, het vanoggend 'n verkondiging gehad, dat Jesus genoeg is. Almal van ons het 'n verkondiging gehad, dat sy liggaam vir ons gebreek is, en dat sy bloed vir ons gevloei het. Wat ek vanoggend vir jou wil vra is, hoekom reageer ons nie ook op ons eie verkondiging nie? As ons dan die verkondiging het, hoekom reageer ons nie op ons eie verkondiging nie? Jy kan jou hand maar laat sak. Hoe sal ons reaksie lyk? Jy sien, vir die evangelie, om sy volle effek in ons lewens te hê, het ons nodig om Bybels te reageer tot die evangelie. Ons hoor die verkondiging, en uit die verkondiging uit reageer ons, en uit ons reaksie uit is daar dan 'n effek. En daar is 'n baie gepaste Bybelse reaksie op die verkondiging van die evangelie. Seker die mooiste prentjie daarvan is in Handelinge 2:36. En ek wil dit vir jou lees. Handelinge 2:36 is 'n unieke oomblik in die geskiedenis. Die Heilige Gees is pas uitgestort op die aarde. Daar het 'n paar goed gebeur, pandemonium het losgebreek en die hele markplein se oë is gefokus op wat hier aangaan. Klomp goed wat gebeur het. Petrus staan op en hy verkondig die evangelie. Hy maak 'n verkondiging vir die heel eerste keer. En hy sê in vers 36, die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. Hierin bestaan die evangelie. Die evangelie bestaan daarin dat God het die Jesus wat gekruisig is, die Here, die meester, die leier en ook die Christus, die redder, die verlosser en die genade gemaak. Dit is die evangelie en dit word mooi verkondig. En dan sê hy, by die aanhoor hiervan is die mense diep getref en het hulle vir Petrus en die ander apostels gevra, wat moet ons doen, broers? In moderne terme sou die ouens gesê het, ek glo wat jy sê, wat nou? Ek hoor jou storie en ek dink dit is waar, wat maak ek nou? Hoe reageer ek? En Petrus is so duidelik. Toe hulle vra, wat moet ons doen, broers? Toe antwoord Petrus hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. En God sal julle sonde vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. Met nog baie ander woorde het Petrus getuig en hulle aangespoor, laat julle red, ontvang die effek van die evangelie. Laat julle gered word tussen hierdie ontaarde mense uit. Die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop en omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Jy sien 'n heldere verkondiging van die waarheid. Jy sien 'n heldere verkondiging van die evangelie en dan sien jy 'n reaksie. En wanneer daar reaksie is, dan sien jy die effek. Jy sien dat hierdie mense gehoor het wat Petrus sê. Gevra het, wat moet ons doen? En Petrus wat gereed staan met 'n klinkklare antwoord, bekeer jou. Draai na Jesus, neem hom aan as meester, volg hom. Dis wat daai gedeelte beteken. En dan sê hy, en laat jou doop, sodat jy die effek kan ontvang. Die vergifnis van jou sonde en die Heilige Gees as gawe. Dis interessant dat hy sê dat die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop. En omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Wat het van die geword wat op daardie dag nie gedoop is nie? Ek weet nie. Die Bybel praat nie van hulle nie. Die Bybel praat van die 3000 wat sy woorde aangeneem het, wat gedoop is. En wat met hulle gebeur het, is hulle het deel geword van die getal van die gelowiges.
Hier in Handelinge sien ons hierdie beautiful prentjie. Die verkondiging, die reaksie en die effek. Maar as jy eers oopgegaan het vir hierdie realiteit, dan sal jy ook sien dat dit die hele Bybel vol is. Dan sal jy ook sien dat ek nie vanoggend besig is met een van 'n dwaallering wat ek kom gryp het uit een teksie uit nie, maar dat ek besig is om eintlik vir jou ietsie te wys wat lei na lewe. En ek moet vir julle sê, is die doop nou vir jou 'n sensitiewe saak? O my genade, ja. Hoeveel keer het ons nie al gehoor, jy kan oor enigiets praat, moet net nie oor 'n uur of oor die doop. Daai twee is taboe. Jy mag nie oor die doop met my praat nie. Ek het op 'n stadium 'n connect groep, 'n klein groep hier in die Parel gehad met 'n vriend van my. Ek het hom eintlik in besigheid ontmoet en hy kom uit 'n ander agtergrond uit geestelik en hy sê vir my, jy is welkom in hierdie huis tot die dag wat jy oor die doop praat. Moet vir jou sê, ek was lanklaas daar. Want die waarheid is, ek kan vanoggend vir jou 'n lekker en 'n strelende boodskap bring en ek kan vanoggend vir jou sê dat al wat nodig is, is jy moet net glo, maar die probleem is, dis nie wat ek in die Bybel sien nie. Ek kan vanoggend vir jou sê, as jy vir Jesus wil leef, al wat jy moet doen is, jy moet jou oë toemaak en jy moet agter my aanbid, maar die probleem is, dit gebeur absoluut nooit in die Bybel nie. Moet dit ons nie ongemaklik laat nie. Moet dit ons nie laat wonder of dit okay is nie. Die feit dat niemand ooit in die Nuwe Testament vir iemand anders gevra het om sy hartjie vir Jesus te gee nie. Moet dit ons nie ongemaklik maak nie. Moet dit ons nie ongemaklik maak dat nie een enkele apostel het ooit vir 'n ou wat hy na die Here toe gelei het gesê, bid gou-gou agter my aan en nooi vir Jesus in jou hartjie in nie. Dit was hier die model nie. Dit was hier die manier nie. Dit was hier die patroon nie. Daar's 'n Bybelse patroon om deel te raak van hierdie koninkryk. Daar's 'n Bybelse manier om te reageer wanneer jy die verkondiging ontvang het en die duiwel probeer sy level best dat ek en jy nie sal reageer nie. Die duiwel gaan aanhou met allerlei slim stories. Ja, dis nie nodig nie. En die duiwel gaan aanhou met allerlei slim storieetjies want hy wil jou uit reaksie uithou, want hy weet as hy jou uit reaksie uithou, hou hy jou uit effek uit. En dis eintlik waar hy wil wees. Hy wil jou uit die effek uithou van God se goedheid. Hy wil jou uit die effek uithou van God se reddende genade. Hy wil jou uit die effek uithou van vergifnis en vryheid en 'n gewig wat van jou skouers afgehaal is. En hy sal jou in die kerk hou. Die duiwel mind nie dat jy kerk toe kom nie. Daai is vir hom niks. Sit sonnaoggend en net waar jy begeer om te sit. Daai is nie die probleem nie. Maar as daar lewe, en ek praat met baie gelowiges en daar's nog nie lewe nie, want die geboorte was nie normaal nie. Daar's nog nie lewe nie, want die geboorteproses, die baba sit nog in die geboortekanaal vas. Die verkondiging het plaasgevind, daar was 'n verkondiging, maar daar was nooit 'n reaksie nie, daarom is daar geen effek nie, en daai eenste mense draai om en sê, ek het dit probeer. Ek het Jesus probeer, en Jesus werk nie vir my nie. Jy het in die geboortekanaal vasgehaak, my vriend. Jy's 'n instrument, baba. Ons moet 'n groot tang kry en jou aan die kop gryp en jou deur die geboortekanaal pluk. Dat jy aan hierdie kant kan kom, dat jy asemteug kan vat en dat jy kan voel, jy is eintlik lewe. Maar te veel Christene, as gevolg van ou fights, uit ou kerke, met houtbanke, maak dat mense nie tot lewe kom nie. En volgende is ek hard en reguit. Maar dit is omdat ek vir jou lief is. En dit is omdat die Bybel eintlik so pertinent is oor hierdie ding. Dat 'n Bybelse gepaste reaksie op die verkondiging van die evangelie is nie bid agter my aan nie. Is nie maak toe jou oogies en nooi vir Jesus in jou hartjie in nie. 'n Bybelse gepaste reaksie op die evangelie is bekeer jou. Here, ek was die Here, maar ek dank nou die ou Here wat ek self was af. En ek stel 'n nuwe Here aan. En ek volg 'n nuwe Here. Ek volg 'n nuwe meester. Selfs Paulus sê, Paul, a bond servant of Jesus Christ. Hy sê, ek is 'n slaaf van Jesus Christus. Ek het 'n bekering ervaar. Ek is 'n slaaf van wie Jesus is. En daarin is lewe. So ek wil jou lei om by daai punt te kom. Here, ek is 'n slaaf van wie U is. Want daarin is lewe. Ek het my eie opinies oor drank. En ek het my eie opinies oor geld maak. En ek het my eie opinies oor besigheid. En ek het my eie opinies oor pornografie en hoe oraai dit is. Maar ek weet, U het ander opinies. En my lewe en my knie is gebuig voor U. Om U opinies te volg. Daarin is lewe. En daar is maar een weg. Uitgekap en geëik in die woord tot lewe. Dit is bekeer jou en laat jou doop. Sodat jy die vergifnis van sonde kan ontvang. En die Heilige Gees as gawe. Dis hoe dit lyk. Jy is welkom om jou eie pad te probeer vind na lewe. Maar daai is die weg
van lewe. Dit is die enigste weg van lewe. En ek wil vanoggend vir jou vra, wie in hierdie vertrek is lief vir die Here Jesus? Steek jou hand op, loud and proud, as jy lief is vir die Here Jesus, steek jou hand op, laat ek jou sien. En dan wil ek, hey, jy moet jou hand net so ophou, as jy lief is vir die Here Jesus, handjie op, net 3 sekondes, jy gaan het maak, die biceps en die skouerspiere, gaan het maak, as jy lief is vir Jesus, hou jou hand op, nou wil ek vir jou sê, as jy gedoop is, laat sak jou hand, en die rest was jylle, en ek besef, ek sit jou nou lelik op die spot, mens doen hom nie daai nie, dis allemaal lelik, jy wil seker, hey, hierdie mense moet nooit weer terugkom nie, nee, jy moet weet, dat wat ek doen is nie vir vol saal nie, wat ek doen is vir vol hemel, en dalk het ek jou vanoggend nou sommer gevang met 'n slap riem en jou lelik op die spot gesit, vir jou gesê, hey, kan die liefes vir die Here Jesus en nie sy wil gehoorsom nie, laat jou doop, miskien het ek jou nou vanoggend sommer lelik op die spot gesit, en ek vra om verskoning al voor, maar jy moet weet wat ek doen, doen ek nie vir vol saal nie, het sal vir my tragies wees, as ek die dag in die hemel moet staan, en die saal was vol, maar meer as die helfte van die koppe is die daan nie, sal vir my tragies wees, as ek een dag voor die teenwoordigheid van God moet staan, en moet omkyk, en moet sien, Here, meer as die helfte van my kerk het nie gemaak nie, hulle is nie hier nie, dit is ons belaglik, doen dit nie wat ek doen vir vol saal nie, ek doen dit om te sien, dat jy die effek van die evangelie kan ervaar, en eindelijk, het ek nie beplan om nou al so opgewonde te raak nie, want ek wil eindelijk, en vir jou wys, dat wat ek vir jou sê, is die woord vol. Is rarig die woord vol. Markus 16 vers 15 praat Jesus, en hy sê, hy het vir hulle gesê, gaan uit die hele wêreld in, en verkondig die evangelie. Die evangelie sal nooit kom los van 'n verkondiging nie. Die nagmaal is 'n verkondiging op sy eie. Die evangelie sal nooit kom sonder 'n verkondiging nie. En Jesus stuur sy disippels om die evangelie te gaan verkondig aan die hele mensdom. Dan sê hy, wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal gered word. Wie nie glo nie, sal veroordeel word. Gaan uit, maak jou verkondiging van die evangelie. Wie glo en gedoop is, sal gered word. Wat van die woord wat nie gedoop is nie, wie weet? Wie weet wat word van hulle? Jy sien, ons het 'n teologiese debat gemaak. In die moderne kerk is hierdie teologiese debat. Kan ek gered wees as ek nie gedoop is nie? Kan 'n baba normaal funksioneer as hy met 'n instrument deur die geboortekanaal getrek is? Kan dit? Ja, dit kan seker, maar wat is die model? Die model is hierdie. Kan, sê jy nou vir my, as ek nie gedoop is nie, kan ek nie die Heilige Gees hê nie, dis nie wat ek vir jou wil sê nie, ek wil net vir jou sê, dat in die ander tye, en in eeuwe voor ons in, toe mense die verkondiging van die evangelie ontvang het, en gevra het, wat moet ons doen, toe was die antwoord, bekeer jou, en laat jou doop, jy sal die vergifnis en die Heilige Gees ontvang, en weet jy wat het hulle gedoen? Gehoorsaam. Weet jy wat het hulle gedoen? Hulle het maar opgestaan en is maar gedoop. En ons kan lang debatte voer of kan jy gered wees as jy nie gedoop is nie. En 10-1 gaan iemand slimmer as ek hier aankom met 'n lang rit stories en 'n baie intelligente gesprek. Maar die feit van die saak is, daar is 'n Bybelse reaksie op die verkondiging van die evangelie. En dit is wat dit is. Gaan dan na die ganse wêreld toe, verkondig die evangelie aan die mensdom wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal gered word. Die laaste skrif wat ek vir jou wil lees is 1 Petrus 3 vers 18. Begin weer met 'n verkondiging, soos wat die evangelie altyd begin. Hier is die verkondiging. Ook Christus het eenmaal vir die sondes gely, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God te bring. Christus wat as mens doodgemaak is, maar deur die Gees lewend gemaak is. En so het hy na die geeste in die gevangenis gegaan, en daar sy oorwinning aangekondig. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het, toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het, in die tyd toe Noag die ark gebou het. Net 'n klein klompie in die ark, 8 in getal, is deur die water gered. Dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete, en dit red julle op grond
van die opstanding van Jesus Christus. Ek dink nie dis nodig om nog iets te sê op wat Petrus hier sê nie. Ek dink die antwoord is duidelik. Ek dink dat toe Paulus hoor, daar's 'n gemeente in Kolosse, en hy besluit, kom ons maak seker, dat julle evangelie suiwer is, toe begin hy met 'n verkondiging van die evangelie, dat Jesus Christus in julle is, julle enigste hoop op heerlikheid. En hy begin met 'n verkondiging, dat geen wet jou ooit sal red nie, jou onderhouding van enige reël of ritueel, sal jou nooit red nie, los van Jesus Christus in jou, is jy verlore, en hy lê daai fondasie vir 'n hele hoofstuk lank, in sy verkondiging van wat die evangelie is, in sy verduideliking van hoe dit werk, sit hy dit pertinent neer, en dan kom hy in hoofstuk 2, en hy sê, so sal jou reaksie lyk. Jou reaksie sal wees, ek neem die Here aan as my meester en ek leef in 'n verbondenheid met hom. Kort weggestel, ek ondergaan 'n bekering. En dan word ek gedoop. En dit is 'n kritiese deel van die storie. Jy sien Johannes 3 vers 16 is ons almal se favorite versie. Want Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En meeste van die kere wanneer ons daai versie lees, dan begin ons met 'n so lief. Lief, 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 het God die wêreld gehad. Maar wat ons mis, is dat hy so, is nie 'n so diep, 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 diep lief nie. Daai so is 'n soos. En jy kan die eerste gedeelte van Johannes 3 gaan lees. Daai eerste gedeelte van Johannes 3 verwys terug na 'n storie in die woestyn toe. Toe God sy volk vrygemaak het uit die hand van die Egiptenare uit. En hulle is moungatte en hulle murmureer en hulle speel die bal nie. En hulle ontken die Here se goedheid. Hulle ontken wat hy kan doen. En toe stuur die Here giftige slange tussen die volk in om hulle te pik en hulle te byt, wat van hulle kan doodgaan. En hulle begin huil. Hulle sê, Here, hierdie slange pik ons. Hierdie slange byt ons en ons gaan dood. Help ons, vat die slange weg. Die Here sê, ek sal nie die slange wegvat nie. Maar hier is vir julle 'n paal met 'n koper slang op. En elke een wat gepik is deur 'n slang, moet net sy oë draai na die koper slang toe, dan sal hy gered word. Die waansinnige gedeelte van hierdie storie is dat bety Israeliete het nog steeds doodgegaan van slangbyte. Want hulle het geweier om hulle oë te draai na die koper slang wat die redding sou bring. En dan sê Johannes, en so lief het God die wêreld gehad, net soos hy die Israeliete lief gehad het, om altyd 'n uitweg te bring vir die wat hom wil volg. Altyd 'n uitweg van redding te bring vir die wat na hom draai. En ek sê vandag vir jou, die uitweg van redding vir Israel was, kyk na die koper slang. Die uitweg vir jou en vir my tot redding en lewe is, bekeer jou en laat jou doop en tye van verkoking sal van die Here af kom. Daar is 'n uitweg. Daar is vir jou 'n weg gebaan van redding. Verstommend. Mense mis dit. Verstommend. Mense vat dit nie. Jy kan dit nie glo nie. Hulle debatteer land en sand. As jy glo, is dit genoeg. Jy sal dit nie glo nie. Mense mis uit op die redding. Net soos wat ou Israel uitgemis het op die redding van die slangbyt, want hulle het geweier om na die slang te kyk. Hulle het gesê, ek sal nie daai slang kyk nie. Ek sal nie daai slang kyk nie. Ek sal gesond word sonder daai slang. Die Here is goed vir my sonder daai slang. Ek sal nie daar in kyk nie. Ek sal dit op baie manier doen nie. My eie manier. Ek weet hoe. Weet hoe ek gered gaan word. Hulle val in die woestyn soos vlee, een vir een. En in ons moderne tyd, ons val soos vlee, want ons weet beter. Nie vir my kom sê nie. Jy sê nie vir my nie. Jy sê nie vir my nie. Doen 'n beroep op jou. Hoe sê Paulus? As 'n gesant
van Christus, doen ek 'n beroep op jou. Laat jouself versoen. Kom staan in verhouding met Jesus. Daar is 'n pad, daar is 'n weg, en hy lyk so. Bereken die koste. Werk het uit in jou kop. Bereken wat het van jou gaan vat. Kies om te bekeer. Kies om Jesus te volg. Laat jou doop, ontvang sy vergifnis, vang die Heilige Gees. Kan hierdie goed deur mekaar gebeur? Kan hierdie goed in 'n ander orde gebeur? Hoekom vra jy? Sal een of ander rede hoekom jy nie gedoop kan word nie? Is jy allergies vir water? Hoekom vra jy? Hoekom wil jy weet? Of kan jy gered word sonder om gedoop te word? Hoekom vra jy? Wil jy net graag kyk hoe ongehoorsaam jy kan wees en nog steeds in die span van die gehoorsaamheid leef? Dis 'n interessante vraag wat jy vra. Ek verstaan nie hoekom jy vra nie. Hoekom vra jy? Want is vreemd, Handelinge 2 se mense het nie gevra nie. Paulus het hulle gesê, hier is hoe dit werk. Hulle het gesê, baie dankie, ek vat dit. Sy hemp het getrek en hy is gedoop. En 3000 van hulle is daai dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Die wat nie wou hoor nie, is nie bygevoeg nie. Daar was 'n slang op 'n paal, waarna jy kon kyk, vir redding. Maar jy het besluit, jy gaan nie. Jy wil nie. Jy gaan eerder wag, dat die slange vanself weggaan. Daar is 'n weg na redding. Net soos wat daar 'n weg na redding was vir Israel, is daar 'n weg na redding vir jou en vir my.